Welkom by video 8 in die disipelskap reeks van kort video's aangaande die fondasie van geloof waarop die evangelie van Jesus staan. In video 7 het ons gekyk na die onderwerp Christus het vir ons sondes gesterf. In hierdie video nommer 8, kyk ons na die stelling Jesus is die Seun van God. In die vorige video het ons gehoor dat Christus vir jou sondes gesterf het en indien jy die oortuiging van die Heilige Gees in jou ervaar en ja, Here sê, en bely dat jy 'n sondaar is wat 'n verlosser nodig het, dan is die feit dat Christus vir jou sondes gesterf het, genoeg om jou weg te draai van jou ou weë en weergebore te word in 'n nuwe lewe met Christus. Om werklik in jou hart te weet dat Jesus die Seun van God is, moet jy jou geloof in God plaas. Jesus het in 'n gesprek met Nikodemus verduidelik dat Nikodemus weergebore moet word. Hierdie verandering vind plaas nadat 'n mens voor God van hul sondes bekeer en hul geloof in God plaas, om vernuwing en 'n nuwe lewe as kind van God te ontvang. Om weergebore te word is die begin van die pad om jou geloof in God te vestig. Johannes 3 vers 3 tot 5 lees ons die volgende. Jesus antwoord en sê vir hom, dis nou Nikodemus waarmee Jesus praat. Voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Die eerste een nie sien nie en nou nie ingaan nie. Jy moet jou geloof in God plaas. Jou geloof in Jesus Christus se voltooide werk aan die kruis vir jou, in plaas daarvan om jou geloof te plaas op die materiële dinge van hierdie wêreld. Dit is deel van die bekering en wedergeboorte in die gees om te draai op eie voorsiening in die wêreld. Jy mag dalk vra, maar hoekom vertrou ek in Jesus? Ek is bly jy vra. Die Woordeboek sê vir ons dat die woord geloof, om jou geloof op iemand te plaas, jy daardie persoon moet vertrou en vertroue in daardie persoon moet hê, gebaseer op wat jy glo van daardie persoon. Die opvolgvraag is dan, glo jy dat Jesus die Seun van God is? Laat ons 'n oomblik neem en dit in konteks stel. In Matteus 1 lees ons van 'n man genaamd Josef, aan wie 'n engel verskyn het toe hy gehoor het dat sy verloofde swanger is. Josef het oorweeg om die verhouding te verbreek, maar die engel het vir hom gesê dat sy swanger geword het deur die Heilige Gees. Iets wat geen mens werklik kan begryp nie. Ons lees die verslag van die besoek deur die engel, soos opgeteken in Matteus 1 en Matteus 1 vers 23. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as dit vertaal word, God met ons. Ons lees dat die baba Immanuel genoem sou word, God met ons, soos ons ook ander getuienisverhale oor Jesus vind, wat hom die Seun van God noem. Ons lees van 'n voorval in Matteus 3, toe Jesus gedoop is, Matteus 3 vers 17, en daar kom 'n stem uit die hemele wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Die apostel Petrus verklaar in Matteus 16, dat Jesus die Seun van God is, toe Jesus hom vra, wie sê die mense is hy? Matteus 16 vers 15 en 16. Hy sê vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? Jesus wat die vraag vra. En Simon Petrus antwoord en sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Op 'n ander geleentheid het Jesus saam met Petrus, Jakobus en Johannes op 'n berg gegaan, en 'n helder wolk het oor hulle gekom, met die stem van God wat bevestig dat Jesus die Seun van God is. Ons lees dit in Matteus 17 en vers 5. Terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder ligte wolk hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Luister na hom. Hierdie skrifte wat ons pas gelees het, laat ons tog tot die gevolgtrekking kom dat Jesus is die Seun van God. Met dit gesê, kan ons voortgaan en sê dat ons nou, omdat ons weet hy is die Seun van God, ons geloof in God kan hê, omdat ons weet dat Jesus die Seun van God is, en daarom geloof in Jesus as Seun van God. Die loon van die sonde is die dood,
En Jesus het ons straf. Hierdie Jesus waarvan ons nou gelees het, die Seun van God, het ons straf op hom geneem deur aan die kruis te sterf in ons plek. Bid saam met ons. Here God, ek bely dat ek 'n sondaar is wat 'n verlosser nodig het. Dankie Jesus vir u voltooide werk aan die kruis vir my. Ek kies om my rug te draai op my ou lewe en 'n disipel van Jesus te wees. Dankie dat u my sondes vergewe en my as u kind aanvaar. Dankie vir die krag van die Heilige Gees wat my versterk om u te volg. Ek is nou 'n kind van God, weergebore in die Gees. Here, skep in my 'n begrip en 'n liefde vir u woord. Amen. In video 9 gesels ons oor die onderwerp sonde skei ons van God. Ons nooi jou uit om ons bediening te volg, sodat jy nie enig van ons kort video's in die disipelskap reeks mis nie. Indien die video met jou hart resoneer, like en share asseblief. Genade en vrede vir julle van God, ons Vader en die Here Jesus Christus.